Ons sing gesang 169 verse 1 en 2. Net soos wat die oë van 'n slaaf gerig is op die hand van sy eienaar, en net soos wat die oë van 'n slaafin gerig is op die hand van haar eienares, so is ons oë gerig op die Here ons God, totdat hy hom oor ons ontferm. Broeders en susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader, deur Jesus Christus ons Here, en dit word vermenigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seun gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord deur te sing van Psalm 33 verse 1, 6 en 7.
broers en zusters, Godse wet eis liefde van ons. Hoor hoe som Jezus die wet voor ons in Matteüs 22 verse 35 tot 40 op. En een van hulle, een wetgeleerde, het om met de vraag probeer vasttrek. Meneer, vraag hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jezus antwoord om, jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede, wat hiermee gelijk staan, is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Kom ons dink met ons lied na oor waarom God liefde van ons eis. Ons sing gesang 334 verse 2 en 4. In ons geloofsbelijdenis word ons geloof in die drie enige God, soos hy om deur sy woord aan die mens bekend maak belei. Kom ons belei ons geloof soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Ons het bely dat Jesus Christus deur sy lyding, sterwe en opstanding vir ons die ewige lewe verwerf het. Ons dank God nou deur te sing van gesang 529 verse 2 en 3. Gemeente van ons, Here Jesus Christus,
ons skriflesing kom vanoggend uit die Ou Testament en ons lees met mekaar saam uit die profeteboek Jesegiel. Jesegiel hoofstuk 24 vanaf vers 15 tot en met vers 27 en dan ook hoofstuk 33 vers 21 en 22. Die woord van die Here het tot my gekom. Mens, ek gaan jou vrou, wat jou soveel vreugde gee, van jou al wegvat, deur 'n skielike dood. Jy mag nie treur en huil nie, nie 'n traan stort nie. Jy moet in stilte sug, jy mag nie rou nie. Hou jou tulband op en jou skoene aan. Moenie jou baard bedek nie en moenie eet wat mense gewoonlik by so 'n geleentheid eet nie. Ek het die môre nog met die volk gepraat en die nag het my vrou gesterf. Ek het die volgende oggend gedoen soos ek beveel is. Die mense het vir my gevra, wil jy nie vir ons sê wat dit vir ons beteken dat jy so maak nie? Ek het vir hulle gesê, die woord van die Here het tot my gekom. Sê vir Israel, so sê die Here my God, ek gaan my heiligdom ontwy. Julle vesting, waarop julle so trots is, wat julle soveel vreugde gee, en waarvoor julle so lief is. Julle sal julle seuns en dogters aan hulle self oorlaat en hulle sal met die swaard doodgemaak word. Julle sal dan doen soos ek nou doen. Julle sal nie julle baard bedek nie en die kos nie eet wat mense by sulke geleenthede eet nie. Julle sal tulbande op hê en skoene aan. Julle sal nie treur nie en nie huil nie. Van julle sonde sal julle wegteer en by mekaar sit en kla. Ja, Jesegiel sal vir julle die voorbeeld wees om in alles na te volg. Wanneer dit gebeur, sal julle besef dat ek die Here God is. En jy mens, die dag wanneer ek hulle vesting wegvat, hulle vreugde en hulle roem wat hulle soveel vreugde gee, en alles is wat hulle begeer, en ook hulle seuns en hulle dogters, die dag sal daar 'n vlugteling na jou toe kom, om vir jou die berig te bring. Die dag sal jy kan praat met die vlugteling. Jy sal praat en nie meer stom wees nie. So sal jy vir hulle 'n voorbeeld wees en hulle sal besef dat ek die Here is.
hoofdstuk 33 vers 21. Op die vijfde van die tiende maand, in die twaalfde jaar van ons ballingskap, het daar iemand bij mij aangekomen wat uit Jeruzalem ontsnap het, en vir my gesê, die stad is ingeneem, die mag van die Here het my in besit geneem, die aand voor die ontsnapte gekom het. Die Here het my in staat gestel om weer te praat voordat die man die ochtend by my gekom het. Die Here het my in staat gestel om weer te praat. Ek was nie meer stom nie. Tot sover ons skriflesing. En gelukkig is elke mens wat die woord van die Here hoor en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, kom dat ons saam bid. Hemelse Vader, Ewige God, ons erken en bely voor u goddelike majesteit, dat ons net mens is, gestroop van enige waardigheid, dat ons in sonde ontvang is, en in ongeregtigheid al gebore is. Ons bely dat ons met ons sondige lewe sonder ophou u heilige wil oortree. Maar Here ons God, ons het berou en bely dit in ootmoed voor u. Ons bely ons skuld. Ons betreur ons misdade. En ons begeer dat u genadiglik ons elende wil aansien. Ontferm u tog oor ons en vergeef ons tog al ons sondes om Christus ontwil. Skenk ons die genade van u Heilige Gees daarin dat hy ons eie onreg sal laat raak sien, sodat die sonde in ons uitgeroei word, en dat ons in 'n nuwe lewe kan opstaan, nou hier in ons gebed. 'N lewe waarin ons vrugte van heiligheid sal voortbring. Vrugte wat u welgeval. Laat ons onsself aan u wy as 'n lewende offer tot eer van u heilige naam. En tot opbou van onsself, tot opbou van die mense wat u op ons pad gebring het, man en vrou en kinders en ons medegelowiges.
gee dat ons u heilige woord reg sal hoor, sodat ons daaruit sal leer om al ons vertroue alleen op u te stel. Spreek toch nou tot ons, Here, want u dienskneg en u diensmaagd luister. Amen. Gemeente, kom ons sing vervolgens Gesang 442, al twee die strofes: Gees van God wat lewend maak, vorm my tot u eer. Troos my, sterk my, leer my en lei my. Geagte broeder en suster in ons Here Jesus Christus, die goue draad in die boek Esegiël lê in die naam Esegiël opgesluit. Die naam Esegiël beteken ek die Here maak sterk. In die jaar 70 na Christus het die Romeinse leer opgeruk en die stad Jerusalem beleer en verwoes, so ook die tempel van die Here. Die Here Jesus Christus het mos gesê, toe hy op aarde was, sien julle hierdie geboue? Van hierdie geboue sal nie twee bouklippe op mekaar oorbly nie.
En toe dit gebeur het daar een handjie vol jode uit die stad gevlug, die Romeine ontkom en hulle veiligheid gaan soek in een vesting met die naam van Masada. Masada was een vesting op een hoge koppie heuwel in die Joodse woestijn, Judeese woestijn. Die Romeine het hulle achterna gesit en die Romeine het ook hierdie heuwel, hierdie vesting beleer. En toe begin die Romeine, soos het baie bekend aan ons is, om teen hierdie steil koppie uit een pad te bou vir hulle soldate en stormramme om by hierdie groepie jode in Masada uit te kom. Uiteindelik het die Romeine daarin geslaag om hierdie pad teen hierdie hoe jy wil uit te bou om by hierdie jode uit te kom. Maar toe hulle uiteindelik hierdie vesting instorm, waarop kom hulle af? Toe het al die jode wat daar by mekaar was besluit om eerder selfmoord te pleeg as om in die hande van die Romeine te val. Vandag kan een mens hierdie plek Masada besoek. En as jy daar gaan rondloop en jy kyk so na alles daar, dan is het een mismoedigheid wat jou vul. Want wat sê een mens nou van so'n plek met so'n tragische geschiedenis? Dit is alsof dit jouself ook leeg maak. Jy kyk daar rond en jy gaan eintlik met 'n leë gevoel terug huis toe. Maar toe die Romeine daar die vesting ingegaan het, waarop het hulle ook afgekom buiten al die lyke van die jode wat selfmoord gepleeg het? Hulle het op 'n klomp Ou Testamentiese boekrolle afgekom. En hoe ironies, een van daardie boekrolle was Esegiël. Esegiël, die profeteboek wat soveel klem daarop lê dat God by magte is om uit doodsbeendere van mense, mense wat lank al dood gegaan het, fisies dood gegaan het, dat God by magte is om in dooie beendere nuwe lewe te blaas. Hoe ironies. Ons laat dit daar, ons stap nou in die geskiedenis terug, en ons stap terug in die geskiedenis in die tyd waarin Esegiël en die volk Israel geleef het. Nou as u deur die boek Esegiël blaai, dan sal u agterkom dat dit een van die boeke in die Bybel is wat baie moeilik saamgestel is. Dis baie moeilik om die boek van voor tot agter deur te lees, want jy gaan nie eintlik 'n kronologie binne die boek vind nie, in 'n breër mate, maar in die boek self gaan hy agterkom is hy baie kompleks saamgestel. Daarom gaan ons vanoggend na een aspek uit die lewe van die profeet kyk. En dis die tyd en oomblik toe die Here aan die profeet Esegiël verskyn het en vir hom gesê het: jou geliefde vrou wat jou soveel vreugde gee,
gaan sterf. En daarmee saam, so lei ons die skrifgedeelte achter, sien ons ook in hoofstuk 33, gaan die profeet uiteindelik met stomheid geslaan word. Hoekom besluit God dat die geliefde vrou van Esegiel, wat om soveel vreugde gebied het, dat sy moet sterf? God sê, sodat die volk Israel wat hiervan kennis neem en ook kennis neem van die eienaardige opdrag van die Esegiel wat hy uitvoer, deur nie oor haar te huil nie, nie 'n traan te stort nie, sodat die volk Israel daarin moet sien wat met hulle gaan gebeur. God het met sy volk gepraat en gepraat, omdat hulle achter die afgode van die land aanloop, omdat hulle teen sy wil in hulle lewens verontheilig. Nou het God besluit, hy gaan nie verder praat nie. Die ramp gaan hulle tref. En die ramp gaan so groot wees, dat hulle nie eers krag in hulle gaan hê om te kan huil nie. Dinge gebeur met 'n mens. Slegte dinge. Slegte dinge waaroor jy gaan sit en huil dat die trane loop. Maar slegte dinge kan ook met 'n mens gebeur wat so sleg is dat jy nie eers kan huil nie. Dit is wat met die volk Israel gaan gebeur. So 'n slegte ding gaan met hulle gebeur dat hulle nie die krag gaan hê om daaroor te kan huil nie. En dan gaan die profeet met stomheid geslaan word. Hoe kan 'n profeet met stomheid geslaan word? 'N profeet word dan juis geroep om te praat. Dis sy werk om te praat. Maar God gaan hom met stomheid slaan, omdat God besluit het, nou stop alles. God praat ook nie meer verder met sy volk nie. En hoekom nie? Omdat as die volk Israel nie wou luister terwyl God gepraat het nie, dan moet hulle nou daarin dat God nou gaan stil bly, dan moet hulle maar daarin sien en hoor en voel dat God Here is. En die ramp het gekom. En as 'n mens nou nadink oor hierdie ramp wat Israel tref, dan sien 'n mens dat binne daardie ramp presies dieselfde met Israel gebeur het as wat met ons gebeur as 'n ramp ons tref. Wat gebeur heel eerste met ons as 'n verskriklike ramp ons my tref? Ons vra drie vrae. En die eerste vraag is wat ons vra, is waar is God nou? Dis die eerste vraag wat ons vra. En inderdaad was dit die eerste vraag wat Israel gevra het. En hoekom het hulle dit gevra? Omdat hulle van lankal af hierdie idee gehad het, dat omdat die tempel van God in Jerusalem staan, en omdat God self daar teenwoordig is, dan sal geen ramp hulle ooit
tref nie. Ja, die tempel was vir hulle die versekering van rus en vrede, en inderdaad was dit die bedoeling van die tempel. Maar Israel, sy geloof, het verword in 'n godsdienst, in 'n leë dop vorm godsdienst. Israel het, om dit so te stel, maar elke Sondag kerk toe gegaan, maar elke dag hulle Bybel gelees en gebid, maar hulle het dit gedoen uit ouder gewoonte. Hulle het dit gedoen omdat dit maar is wat 'n mens, 'n gelowige, veronderstel is om te doen. Maar hulle hart was lankal nie meer daarin nie. In hulle hart en in hulle hande en voete het hulle agter die ander afgode van die land begin aanloop. Ja, met die mond en die offers daar by die tempel het hulle die Here gedien vorm godsdienst. Ons kom die vorm van die godsdienst na, die vorm van die opdrag. Maar in hulle harte het eintlik lank al met hulle gebeur wat nou met Jerusalem gebeur. In hulle harte het hulle lank al dood gegaan. Nou vra hulle, toe die tempel verwoes is, vra hulle baie verbaas, maar waar is die Here? Het hy nie in sy tempel gewoon nie? Het hy dan nie lank al gesê dat terwyl hy in sy tempel woon, hy Israel sal beskerm nie? Hoe het dit dan nou gebeur dat die Babyloniërs ons oorwin het? Waar is die Here? Die uiteindelike antwoord is, God is daar waar hy in die besonder wil wees. Ja, God is oral, maar God is in die besonder daar waar hy wil wees. Ja, en toe die Babyloniërs Jerusalem en die tempel instorm, was God daar, maar God was op 'n ander manier daar as wat Israel opgehoop het. In sy vrymag is God nie gebonde aan mense se vorm godsdienst nie. In God se vrymag is God nie gebind aan die deugdes wat mense uitdink, wat hulle dink hulle God mee tevrede kan stel, maar intussen tyd is hulle hart op 'n ander plek nie. Waar is God? Die boodskap is dat Israel, dat ek en u, juis wanneer ons wil vra waar is God, dat ons hom in hart en siel moet begin soek. Dit is wat ons moet doen, wat ook al met ons gebeur, het sy dit die goeie, het sy dit die slegte, dat ons hom sal begin soek, dat ons sal begin vra na hom, sodat ons uiteindelik, nes die volk Israel, tot die insig sal kom, sodat julle kan sien en hoor dat ek die Here is. Job van ouds
het nooit van God een antwoord gekry oor waarom die ramp hom getref het nie. Maar die antwoord wat Job uiteindelik gekry het, oortref die antwoord wat Job gehoop het om te kry. God het vir Job gesê, ek is Here en God. En ek sal handel soos ek goed dink. Maar die Here het nie vir Job gesê hoekom punt vir punt die ramp hom getref het nie. Waar is die Here? Dis die vraag wat ons vra. Maar dan moet ons diepsinnig in ons hart die Here begin soek. En sê Jesus Christus in die Nuwe Testament, soek en jy sal vind. Die tweede vraag wat by ons opkom in 'n ramp gewoonlik, hoekom gebeur wat gebeur? En die antwoord loop saam met die eerste vraag, hoekom het hierdie ding gebeur wat met my gebeur? Ek en u gaan heel waarskynlik, hoor mooi, ek en u gaan heel waarskynlik nooit in hierdie lewe 'n antwoord kry oor wat met ons in hierdie stikkende wêreld altyd gebeur nie. Heel waarskynlik gaan ek en u nooit 'n antwoord kry oor waarom die dorings en die dissels van hierdie wêreld ons as gelowiges seer maak nie. Maar die antwoord wat ons wel gaan kry, en dit is, as ek na die Here soek, binne dit wat met my gebeur, dan gaan ek die Here raakloop, baie gou, baie vinnig, en ek gaan 'n groter antwoord kry as waarop ek hoop om te kry. En die groter antwoord wat ek gaan kry, so geruststellend, is dat maak nie saak wat met my gebeur nie. Die Here is God, en by hom alleen is daar skuilplek. En die derde vraag wat altyd na vore kom, wat is die sin van alles? As ek so knaand in die dorings en in die dissels van hierdie wêreld vasgevang word wat my steek en krap en seer maak, dan is die antwoord, daar is net een sin in hierdie wêreld. Maak nie saak wie of wat jy is nie, maak nie saak of jy 'n Rus of 'n Chinees of 'n Moslem of wat ook al is nie, daar's net een antwoord in hierdie wêreld, en dit is dat ek toelaat dat hierdie een en enigste God my intrek in sy verhouding met my. En ons verwys na al hierdie ander mense, omdat daar net een pad na die saligheid is. Net een pad na God die Vader toe, en dis deur ons geloof in Jesus Christus. Daar bestaan nie ander godsdienste nie, broeders en susters. Gaan kyk na hulle, dis alles deur mense uitgedink. Daar's een geloof in hierdie wêreld. Daar is net een geloof in hierdie wêreld. Geloof in Jesus Christus. Wat is die sin van dit alles? Dat ek sal toelaat, maak nie saak wat se ramp my getref het nie, maar dat ek juis in hierdie ramp sal toelaat dat God ons Vader my intrek
in die verhouding wat hij met mij wil aangaan. Nou kom ons terug bij Esegiëlse vrouw. Die vrouw wat om soveel vreugde gebied het, sterf sinneloos. Of het sy sinneloos gesterf? Die Nieuwe Testament sê vir ons, aan die ander kant was dit nie nodig dat Esegiël oor haar hoef te gerou het nie. Want in Jesus Christus sal God ook haar en al sy kinders opwek en in sy koninkryk inbring. In die sin, in die Nieuwe Testamentiese sin, was dit vir die profeet nie nodig om oor sy vrou te huil nie. En net so staan het met my en u elkeen. Ons hoef nie te huil oor al die slegte dinge wat met ons gebeur nie. Want terwyl ons al hierdie slegte dinge sien en voel wat met ons gebeur, moet ons in die eerste plek iets anders raak sien. Ons staan mos met die kruis op Golgotha. Wat meer kan een mens groter rus en vrede en beskerming bied om te weet, maar ek staan by die kruis op Golgotha. Watter groter beskerming en rus en vrede kan een mens ongeag jou omstandighede kry om te weet ek staan by 'n oop graf. En dan vat die Here daar ons elkeen se hand en hy begin met ons elkeen te loop op pad Olyfberg toe. Mag elkeen wat 'n oor het goed hoor. Amen. Ons slotgesang is gesang 464. U seun word 'n mens en hy word dit in ons gebroke wêreld en hy word dit om sy koningsheerskappy by ons te kom vestig. Hy maak weer heel wat die sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding vir Esegiëlse vrou wat sinloos gesterf het, maar ook vir elke kind van hom.
ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.